nodig om vir ons die kerk in te dra. Amen. So die ses draers gaan bestaan uit familie en vriende. So kan ons gou vinnig ses persone kry. Hier en u. Wat vir ons in gaan dra in die kerk. Ons het reeds 1. Ons het 2, ons het 3, ons het 4, ons het 5 en ons het Mama. Ons het 6. Dankie. Ons kyk na binne toe. Kyk na binne toe. Eerste twee kan kom. Ons volgende twee. Ons volgende twee. Julle kan lig. Staan vas. Julle moet vashou. Staan vas. Vas, Okay. Mna ndikuvuka ndibubomi. Lowo ukholwayo kum nokuba efile odla ubomi. Nokusuba esidla ubomi ekholwa kum akasayi kuze afe. Ndiyazi uba umhlaleli wam uhleli. Nokuba wothi ekusipheleni eme phezu komhlaba. Naxeshikweni emveni kentlonza lesekubhuswe umzimba ndothi noko enye mina mntu umbone uThixo amehlo amakumkhangela ungenguye umbi. Asizanga nanto ukuze emhlabeni kusekuhleni uba singaphumi nanto. NguYehova onikayo, nguYehova othabathileyo. Igama likaYehova malidunyiswe. Ndeva izwi elikhulu livela emazulwini libhala Johane uthi banoyola abafile abafele enkosini, ewe utsho umoya, baphumle phezu kwemisebenzi yabo. Naxa sinkweni emveni kentlonza besekukhutshwe umzimba lo, ndothi noko enyameni lam ndimbone uThixo amehlo amakumkhangele ngenguye kumbi. Asizanga nanto kusemhlabeni, kusehleni basingaphumi nanto. NguYehova onikayo, nguYehova othabathileyo. Igama likaYehova malidunyiswe. Mna ndikuvuka ndikubomi. Okholwayo kum nokuba ifile odla ubomi. Nokusuba isidla ubomi ekholwa kum akasayi kuze afe. Ndiyayazi uba mhlawumbi wam uhleli. Nokuba wonke kupheleni ame phezu komntana umhlaba. Yathatha into yenzeni lesokuthwa umzimba lo. Ndothi noko enyameni yam ndimbone uThixo. Amehlo am akumkhangela ingenguye umbi. Geliefdes, kom ons almal staan saam. Vader van ons Here Jesus Christus. Ons gee aan U lof en eer en prys en aanbidding. Omdat ons weet dat waarlik U is God en niemand meer. Here, die dood het ingestap in die familie en die pyn en die hartseer word vanmôre duidelik gevoel. Maar ons bid dat die Gees van die Here, naamlik die Heilige Gees, vertroosting sal bring, krag sal gee en die familie weer sterk sal maak. Kom heel vanmôre die wonde wat die dood gebring het, Here. In Jesus naam. Wees saam met ons in hierdie diens. Dat die Gees van die Here beweeg van hart tot hart, sitplek tot sitplek en persoon tot persoon. Amen. Amen. En amen. Kom ons staan saam. En ons sing Psalm 1 op die program. Gaan jy deur 'n donker wolk? Wees net sterk, o kind van God. Moet tog nou nie wankel nie. Môre sal die son weer skyn. Gaan jy deur 'n donker wolk, wees net sterk, o kind van God. Moet tog nog nie wankel nie. Môre sal die son weer skyn. Môre sal die son weer skyn. Miswolke, sal dan verdwyn. Glimlag deur, Glimlag deur die stormwind. Jy is mos 'n koningskind. Weet dit tog, hy is altyd daar. Al is die stryd so baie swaar. Neem sy hand op syne vas. Môre sal die son weer skyn. O, môre sal, Môre sal die son weer skyn. Miswolke, Miswolke sal dan verdwyn. Glimlag deur, Glimlag deur die stormwind. die stormwind. Jy is mos 'n koningskind. Môre sal Môre sal die son weer skyn. weer skyn. Miswolke Miswolke sal dan verdwyn. Glimlag deur, Glimlag deur die stormwind. die stormwind. Want jy is mos, Jy is mos 'n o, jy is mos, want jy is mos 'n koningskind. Want jy is mos 'n koningskind. Prys die Here. Glory to God. U kan die sitplek inneem. Opnuut, die môre laat my toe om u te groet in die groot en magtige naam van ons Here en Meester Jesus Christus. Ek wil alle amptsdraers in die Here, ons mfundisi, vanmôre groet in die geseënde naam van die Here. Daar aan die agterkant, Pastor Abraham Manolia, groet in die geseënde naam van die Here. Enige ander man van die Here wat die is, ek groet u in die oorwinnende naam van die Here. Amen. Glory to God. En ek wil spesiaal groet vanmôre die bedroefde familie. Sê, as hier is 'n tyd wat u net moet styf vashou aan die hand van die Here. Glory to Jesus. Ek is pastoor Dennis Scheepers hier op Worcester. Ek is pastoor by Maranatha Christen Sentrum in Johnsons Park, Worcester. Vir wat my nie ken nie, ek is nou so 18 jaar voltyds in die bediening van die Here. Amen. En selfs hierdie saaltjie is nie vir my onbekend nie. 80er jare het my baie deurgetrek met die evangelie van die Here. Amen. Man van die Here daar agter. Glory to God, kan saamstem. Want ons het saam die Here gedien vir oor die 30 jaar. Glory to God. In die naam van die Here groot gemaak. Hier het ons sanghande gehou. Halleluja. En vanmôre is ons hier om eer te bring aan die lewe van George Dondolo. Amen. Amen. Glory to God. Want die Here het gegee, maar die Here het weer geneem. En wat die Here doen, hy doen 'n mooi werk. Ons verstaan nie altyd die weë van die Here nie. Ons ken nie altyd die hoekoms en die waaroms. Ons weet nie, Here, maar hoekom dan nou? En weet jy, as hy nie 'n geliefde was nie, dan het u trane nie vanoggend geloop nie. Maar daar by die huis het ek gesien, en nou nog sien ek, hoe mense se trane rol. Hoekom? Want hy was 'n geliefde man. Hy het 'n vermissing agtergelaat in u binneste. Glory to God. Ja, die dood het wel vir hom kom haal. Maar die dood kan nie die mooi gedagtes wat u het van hom, dat kan die dood nie vanoggend van jou wegvat nie. Halleluja. My suster, al die mooie herinneringe hoe u saam groot geword het, die dood kan nie daai vat nie. Al die dae wat julle saam gestap het, die dood kan nie daai wegvat nie. Hy kan die liggaam vat. Hy kan nie hy mooi en soet en koester dit. Hou dit. Moenie hom nie vergeet nie. Dat hy altyd hier in julle gedagtes opkom. Praat van hom. Glory to God. Halleluja. Amen. Ons het iemand vanoggend wat vir ons die huldeblyk gaan bring. Amen. Seven. Michelle, jy gaan die huldeblyk bring. Glory to God. Goeiemôre almal. Baie dankie wat almal is dat ons my oupa kan gaan bejaag. Hy was 'n liefdevolle mens gewees. Hy was wel hard op ons gewees as klein kinders van hom. Assistent André Temramiakala. Hy het ons baie geleer uit die lewe uit. Hy het ons gewys wat die lewe pas vorentoe gevat. Hulle verder so hard op ons was, maar hy het dit gedoen met liefde soos hy vir ons geleer het. Hy het ons gespeel ek en Michaela in die huis in. Hy het ons goed so rondgelê in die huis in. Hy het gegooi ons goed in die drom en dan sê hy vir my en vir Michaela, gaan net die goed in die drom, gaan julle sien hoe gaan ek hulle slaan. Want dit was het liefde gewees. En ek het my vir my groot gemaak van papa geboortetyd af, want hy het vir my groot gemaak. My ma, my pa was af, maar hy was die een gewees wat my steunpilaar was wat by my gewees het. Hy het my die mens gemaak wat ek vandag is. Dis hoekom wil ek vir dankie sê. Was die tyd, daar was tyd gewees, maar ek het dit moes gedankie vir hom gesê vir wat hy vir my gedoen het nie. Maar ek is vandag getroud. As hy net so gewees het by my nie, waar sou ek vandag gewees het? Maar ek wil net dankie sê vir hom, want die man wat hy vir my gemaak het. En ek sê, papa, rus in vrede en ek het baie lief vir jou. Sy was altyd daar vir my gewees. Ek was er nooit te kort toe ek nog 'n babatjie was of 'n kinderjaar was. Van geboortetyd tot ek 1 jaar oud was, tot en met 4 jaar oud, het hy elke jaar vir my 'n verjaarsdag gegee. Hy het my 'n blou bril gekoop, 'n blou bicycle gekoop. Hy herinneringe van hom sal ek altyd onthou. Ek het nie vir hom gebly vir die jare wat hy daar was as ek kom. Dat hy in die Roodewal gebly het, was ek nie al die tyd by hom gewees nie. Maar hy was altyd in my hart gewees. As ek hom langs die pad kry, ek skree eintlik hard, papa, as sien hy my nie, dan sê ek, papa. Hy stop hy ook altyd vir my en roep hy vir my. Maar hy was 'n liefdevolle mens gewees. Hy was 'n mens vir almal gewees in Wenzelstraat. En so kom ons baie lief is vir hom. Hy het 'n wit bakkie gehad dat hy altyd al die kindertjies in die pad ingevat. Hy sê, kom kinders, het hy vir ons plein toe geneem, het hy vir ons almal chips en lekkers gekoop. Hy het vrugte op die plaas gehaal, het hy vrugte na die laerskool toe ook gebring. Maar hy was 'n baie liefdevolle mens gewees, maar ek wil net dankie sê, hy is so veel om te sê. Maar ek sê maar net alles en dit kom alles van ons kleinkinders af, wat hy om ons gewees het. Baie, baie dankie. Baie dankie Michelle vir jou hartstogtelike en tog kragtige huldeblyk wat jy vanmôre gebring het uit die diepte van jou hart uit vanmôre. Amen. Glory to God. Kom ons sing dit so saam. Die liefde van Jesus is wonderbaar, wonderbaar, prys sy naam. Die liefde van Jesus is wonderbaar. Dit hanteer. Hy is op die troon en die Here is in beheer. Stem u saam, volgende? Lyk nie altyd baie keer is vir u dat die Here miskien naby is nie. Maar kom ek sê vir u, die Here is altyd teenwoordig. Amen. Amen. Die Here is altyd naby. Glory to God. Dienaar van die Here, net so kort bemoediging vir die familie. Glory to God. Amen. Amen, president. Ek kan het maar kom. My begroeting, Kom op maar. My begroeting is elkeen wat vanmôre is. Amen. In die mooie naam van die Here. Mag die Here sy woord seën. Amen. Nou die waren al gevorderd om vanmôre met julle te kan bemoedig. Amen. Nou dis nie 'n maklike saak nie, prys die naam van die Here. Ek dink, halleluja, papa is nie meer daar nie. Amen. Maar papa, halleluja, het vir ons iets gelos. Amen. Yes. Ek dink, halleluja, papa het vir ons vrede gelos, prys die naam van die Here. Nou as daar nog kwaad gevoelens is, halleluja, teenoor papa. Amen. As daar nog woorde is wat jy vir papa wil gesê het, papa het jou al reeds vergewe. Amen. Ek dink, prys die naam van die Here, as 'n mens voor die dood staan. Amen. Die dood in sy oë kyk, moet jy kan vrede hê. Amen. Ja. Dan prys die naam van die Here. Nou, papa is nie meer daar nie. Amen. Amen. Maar papa, halleluja, was lief vir julle, prys die naam van die Here. Halleluja. Ek wil julle bemoedig, halleluja. Nou Dawid staan voor Goliath. Amen. Hey. Nou die Bybel sê Dawid was maar 'n klein mannetjie. Ja. Amen. Maar Goliath was 'n reus, prys die naam van die Here. Yes. Maar Dawid het vir Goliath verslaan. Amen. Glory to Prys die God. naam van die Here. Dawid verslaan vir Goliath met drie dinge. Amen. Zie. Vader, Seun en Heilige Gees. Amen. Halleluja. Ek dink, prys die naam van die Here, jy moet die Heilige Gees vanmôre Mooi. soek, prys die naam van die Here. Amen. Ek dink, prys die naam van die Here. Al het papa net die Here gedien. Amen. Maar ek weet nie wat het papa gedink voor papa gegaan het nie. Amen. Ek dink, halleluja, ek weet nie wat het papa, halleluja, met die Here gepraat het daai momente nie. Amen. Ek dink ander apostel sê as jy voor die dood staan. Hy sê met COVID-19 dat hy die dood, halleluja, so in die oë gekyk. Amen. Hy sê hy het geloop in die dode dal. Amen. Hy sê dis 'n plek wat bitter mooi is. Amen. Yes. Maar 'n plek, halleluja, wat donker raak so af jy loop, prys die naam van die Here. Halleluja. Maar ek wil jou vanmôre bemoedig, kry die Here in jou lewe. Amen. Amen. Ek dink, prys die naam van die Here, miskien het papa gesê, Here, halleluja, ek lê vanaand hier. Amen. Maar ek wil my hart vir U gee. Amen. Halleluja. Maar dit was 'n saak tussen papa en die Here. Amen. Maar papa, halleluja, was te moeg om vir ons dit te sê, prys die naam van die Here. Miskien, halleluja, daar was daar nie 'n geleentheid nie. Amen. Maar die geleentheid is vanmôre vir julle. Amen. Om die Here in julle nuwe lewe te neem, prys die naam van die Here. Ek wil julle vanmôre sê, bemoedig. Amen. Vader, Seun en Heilige Gees. Amen. Kom ons kry die Vader en die Seun en die Heilige Gees in ons lewe en die Here mag seën. Amen. Amen. Glory to God. Baie dankie. Die dienaar van die kamer program. Dienaar sou nou sy musiek hier aangehad het, maar er is 'n paar goedjies wat ons nog nie in plek het nie. Maar nogtans baie dankie, leier, dat u jullie vrou tog opgetrek het vanoggend en gereed gekom het. Dis een ding van die kinders van die Here. Ons is altyd beskikbaar. Ons is altyd gereed. Amen. Want ons dien nie net ons kerke nie. Ons dien ook die gemeenskap. Stem jy saam vanoggend? Glory to God. Ons moet daar wees vir mekaar. Ons bly nie verniet langs aan mekaar nie. Ons word nie verniet genoem buurman en buurvrou nie. Daar kom tye wanneer ons mekaar nodig het. Amen. Glory to God. Ek hoop jy is van die mense wat jou gordyne toetrek nie. Glory to God. Ek hoop jy is van die mense as jy sien hoe die stoot die mense wat weer kan tog nog nie by my soekie. Ons moet daar wees vir mekaar. Oh yes. Pastor David, ek het net vir u naam verwar met Pastor Abraham Dantjies. Maar ek weet jy sal my vergewe. Ja, nee. Want ons kom almal baie lank in mekaar. Ons gaan vir Pastor David moet nou ook 'n geleentheid gee om vir u kortliks te bemoedig. Pragtig. Aan die eerste plek, pastoor Skeepers. Amen. Baie dankie vir die geleentheid. Baie om jou ook te sien. Amen. Ek sal nie verstaan nie, ek wil net die gemeente van die Here almal, as ek met God kom, is ons almal een. Vanoggend was ek amper hier nie. Vanoggend, ek het gister eers hierdie boodskap gekry, gisteraand. Ek het hierdie boodskap gekry en terwyl die kinders het mos nou donderdag aan dan donderdag is mos nou die burger community, die standard tyd, ja. En ek kyk so. Gisteraand nog. Kyk ek nou so, sê jong, maar dit is mos George die nou hierdie familiemense. Ek gaan nie preek nie. Ek gaan nie preek nie. Ek gaan nie preek nie. Jy sien die Dondolos en die Monailas, Philipse en die Ningis. Ek kan so oproep. As u vir my kyk, ek is van die plaas en so. Ek staan op my gronde, alhoewel ek nie my geboortegronde is nie, maar ek staan op my gronde. Hier was ook 'n jong man saam met George. Sy ouboeta, sy naam is Moses. Dis sy suster. Waar is my tot? Is my tot? Waar is my tot? My tot kan praat. Ek wil net die Dondolos families. Ek gaan nie preek nie, man. Dit is net so goed in daai wond wat julle sit. Sit ek self. Saam opgegroei met George, hulle het baie dinge gedoen en ja, dis nie nog nodig om vanoggend dit nog te noem nie. Maar ja, ek wil julle net bemoedig, man. Wees net sterk Amen. en wees vol. Amen. Jy sien hierdie pad kan niemand vryspring. Of jy nou klomp geld het of jy wat het. Hierdie pad is 'n ander pad. En dit is soos ons Skepper sê, God maak nie 'n fout nie. As God hierdie dinge doen, as God nog die liefste vir jou. Amen. Mense, al ding wat God verlang voor jy hier kom. Jy sien, Paulus sê terwyl ons nou hierso so sit, sê hy ons sien in 'n huisel in 'n spieël. Dit lyk of dinge regtig nie waar is nie. Maar jy sien nou, oom George, hy is nou by die werklikheid. Hy sien nou die werklikheid en soms wil jy miskien terugkom. Maar daar's 'n woord by Lukas Halleluja. 16 van die ryk man. Ey. Jy sien, die tyd om alles te doen is hier. Amen. Jy hoor hy sê daar so vir Vader Abraham, asseblief tog. Vader Abraham sê, man, ek is jammer. Ek kan na jou toe kom, maar hier is 'n poort hier so. En hierdie poort is met 'n doel neergesit. So die wat die kant is, Ey. dat hulle nie daar kan kom nie. Hy sê, maar doen dan vir my net een ding net een ding. Een ding. Hy sê, stuur net vir Lazarus. Hy sê, ek het vyf broers. En hy weet in watter toestand hy hulle gelos het. Hy sê om hulle net te gaan sê daar waarlik hulle moet hulle bekeer van daai pad af wat hulle op is. Ja. Die waarheid. En Vader Abraham sê, man, jy het jou tyd gehad, my vriend. Hy sê, maar oké, okay, maar daar is manne daar. Is. Ja, daar is manne daar soos Pastoor Skeepers hulle. Halleluja. En die manne wat die woord oordra. As jy nie na hulle gaan luister nie, hoe sal jy dan nog luister aan iemand wat van die Jy gaan eintlik weghom. Maar die geleentheid, mense, is nou. Dis nou, ja. Dat ons mense, dit lyk aan 'n reiselende spoor. As jy die mense so kyk, dan lyk dit dat is nie die werklikheid. Maar ek wil vir u sê, ons het nog 'n geleentheid vanoggend. Hoor wat ek sê, ons het nog 'n geleentheid. As jy nog dus kan die graf is. As daar nog 'n geleentheid. Die mense ken my baie so. Hulle weet wat dit. Maar Paulus sê die ou ding het verbygegaan. Alles het nuut geword. Alles het nuut geword, ja. Dondolos, ek voel dit saam met julle. Ek voel dit saam met. Ek het nou nog by haar gehoor toe ek die sand daar bo gaan aftip met my lorry. Toe sê sy vir my, maar op daar is 'n bietjie baie siek. En regtig waar, dit was nie lank nie dat ek gister in die Stenne. in die stemme sien. En ek sê vir mense, nou mense, ek moes hier gewees het nie. Ek is so wat baie kan praat met my, ek gaan maar af nie. Ek moes hier nou nie gewees het nie. Jy sal nie glo nie. Ek het nou so gesukkel daar so met die karretjies daar by die huis. Hy start en ek probeer om te bly nie start nie. Ek sê die straatmannetjies daar stoot hom dat ek die ander ene kry. Maar ek wil. Amen. Ek wil nie wees. Glory to God. Ek wil nie wees. Ek is Bellemoen Heilig, maar so te sê dat ek is ook 'n gemeenskapman. Amen. Ek is ook 'n gemeenskapman. Ek wil ook weer sustertjies van hom met die kleinkinders, wie ook al, ek ken nog nie vir julle anders nie. Maar tot alles sterkte word. Wat die Here gedoen het. Amen. Dankie meester. Baie dankie pastor. En die dienaar van die Here vir daai kort bemoediging, die woorde aan die familie. Daar is môre, môre in my hart. Liewe Jesus, wil nie donker op die weg. Daar is bliksem in my siel. Liewe Jesus op die troon. Daar is môre, môre in my hart. Oh, môre is môre, môre in my hart. Liewe Jesus, liewe Jesus, wil nie donker op die weg. Daar is blydskap, daar is blydskap in my siel. Liewe Jesus, Jesus op die troon. Daar is môre, môre in my hart. Môre, môre. Daar is môre, môre in my hart. Liewe Jesus, liewe Jesus, wil nie donker op die weg. Daar is blydskap, daar is blydskap in my siel. Liewe Jesus op die troon. Daar is môre, môre in my hart. Saam van Daar is môre, môre in my hart. Liewe Jesus, liewe Jesus, wil nie donker op die weg. Daar is blydskap, daar is blydskap in my siel. Liewe Jesus, Jesus op die troon. Daar is môre, môre in my hart. Hallelujah. Glory to Jesus. Prys die Here. Ons gaan onmiddellik oorbeweeg na die skriflesing en die bediening van die woord van die Here. Amen. Amen. Glory to God. Het gaan 'n baie bekende verhaal wees in die woord van die Here. Ons vind ons skriflesing in Lukas 19 wat handel oor die lewe van 'n bekende man wat ons almal in ons sonnaskool daarvan gehoor en geleer het. Die gestalte van die man word baie keer meer uitgebeeld as enigiets anders, want die Bybel maak seker dat ons weet dat hy was nie 'n baie groot man nie. Hy was 'n klein man. En daarom weet jy waarvan wie ons nou praat. Ons praat oor Saggeus. En kom ons lees saam in die woord van die Here, Lukas 19. En hy het in Jericho gekom en daar deurgegaan. En daar was 'n man met die naam van Saggeus. Hy was 'n hoof van die tollenaars en hy was 'n ryk man. En hy het probeer om Jesus te sien, wie hy was. Maar vanweë die skare kon hy nie. Hoekom nie? Omdat hy klein van persoon was. En hy het vooruit gehardloop en in 'n wilde vyeboom geklim, sodat hy hom kon sien, want hy sou daar langs verbygaan. Iemand sê, gaan verby my Here. Ek gaan dit weer probeer. Iemand die sit sê, gaan verby my Here. Ons het nodig dat die Here 'n bietjie draai by ons kom. Amen. Amen. Glory to God. Versie 5. En toe Jesus by die plek kom, kyk hy op en sien hom. En sê vir hom: Saggeus, maak gou en klim af. Want ek moet vandag, iemand sê vandag. Ek moet vandag in jou huis bly. Hy maak toe gou en klim af en het hom met blydskap ontvang. En toe almal dit sien, het hulle gemurmureer en gesê: Hy het by 'n sondige man tuis gegaan. Maar Saggeus het gaan staan en aan die Here gesê: Here, kyk, die helfte van my goed gee ek vir die armes. En as ek van iemand iets afgepers het, gee ek dit vierdubbel terug. Toe sê Jesus aan hom: Vandag, iemand sê vandag, het daar redding vir hierdie huis gekom. En aangesien hierdie man ook 'n seun van Abraham is, want die seun van die mens het gekom om te soek en te red wat verlore is. Gee die Here net so prys daar wat gesit van hy. Glory to God. Ek gaan nie oor my nie. Dit gaan oor die Here. Amen. Ek kan baie dinge vir u doen. Maar die Here kan iets permanent in jou lewe doen. Iemand kan iets tydelik vir jou doen. Maar die Here kan iets permanent vir jou doen. Pastor, die Bybel sê daar was 'n blinde man. Hy het gesit langs die pad. Is iemand wat kan onthou die dag toe die Here die brood vermeerder het, hoeveel mense was daar? Hoeveel? 5000. 5000 mense die Here die brood en die vis vermeerder het. En hier kom die Here weer aan. Op na Jericho toe aan. En het 'n blinde man daar langs die pad gesit. Daai man sit elke dag daar. En hy sit daar om te bedel. Om vir die mense geld te vra. Ja. Hier kom die Here aan. Met so 5000, 10.000 mense. Want hulle het nie die vroue getel nie, hulle tel net die mans. So die mans was hy daar 5000. Nou, u kan vanoggend weer hier kyk op. Hier is meer vroue as mans. Want die vroue is altyd meer as die manne. So jy kan maar altyd die vroue getal meer maak, dubbel maak. So daar was 'n groot skare. So dit was 'n regte dag om geld te maak. Vir daai man wat langs die pad sit om te bedel. Want party dag kom daar so 2 verby. Daar kom so 3 verby. Of daar kom niemand verby nie. Dan moet hy maar kaal hande, leë hande huis toe gaan. Ja. Hy het niks gemaak vir die dag nie. Maar hier kom die Here met 'n klomp mense. Dis 'n goeie dag om geld te maak. Sê vir iemand langs aan jou, dis 'n goeie dag om geld te maak. Maar kyk hier, geld kan vandag vir jou gelukkig maak. Maar volgende week het jy niks. Daar het jy maar weer. Vandag bedel jy hier. Dan help hulle jou, maar môre moet jy weer gaan vra. Want geld is 'n ding wat opraak. Geld is tydelik. Maar die man sit met 'n groot probleem. Hy kan nie sien nie. Nou die mense, as hy nou hier hulle gaan vra vir geld, hulle kan hom help, maar hy geld gaan weer opraak. Maar die blinde man besluit, ek het nie vandag rus. Alles die potensiaal hier om baie geld te maak. Maar geld gaan ek môre weer moet soek. Hy roep my na Jesus. Hy sê, ek soek nie iets tydelik nie. Ek soek nie iets van nou nie. Ek soek iets permanent. Ek wil nie weer blind wees nie. Ek wil nie môre weer hier sit nie. Ek wil nie weer vir iemand vra nie. Ek soek 'n permanente oplossing. Hy roep Jesus, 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 seun van Dawid, wees my barmhartig. As jy hier sit vanoggend, halleluja, glory to God. Die man die lende, jy gaan weer vra. Warmhartig. Hulle sê hom Hulle maak hom stil. Hy sê, "Ai kona. Ai kona. Ek gaan nie laat julle my stil maak nie. Haleluya. Ek ben gas. Ukuba uThixo uko kule ndawo. Haleluya, sien nie geweet het nie. Die Here is op die plek. En waar die Here is, kan 'n wonderwerk plaasvind. Stem nie saam vanmôre. Waar die Here is, kan 'n wonderwerk plaasvind. En hy roep harder. Oh yes. Dus hulle sê bly stil. Toe roep hy harder. Hallelujah. Halleluja. Oh yes. En toe hy harder roep na die Here. En sommige daar vra ons, want ek antwoord kom nie. Yes. Sê op die een langs aan jou, roep harder. Glory to God. Oh yes. Moet jy net vandag vra nie. Die Bybel sê die aanhoudende gebed. Amen. As jy moet nie net vir die Here een keer vra nie, vra weer môre. Oh yes. Ons is maar so geleer. Oh yes. As jy opstaan in die oggend, dan moet jy sê dankie vir die Here. Hy het jou deurgedra Oh yes. deur 'n lange nag. En as jy vanaand van die werk afkom, moet jy vir die Here weer dankie sê. Yes. Jo, Here. Ek het krag nodig gehad vandag. Yes. Ek het nie net krag nodig gehad vir werk, ek het ook krag nodig gehad vir Sankie. Want sy het op my sinewies gewerk. Amen. Ek het gesê, baie naby my vrou te klap. En ons weet as ons vir Sakie klap, Sakie het hom gou na die boer toe. Sakie het hom gou na die bestuurder toe. Hulle soek eers die moeilikheid, maar hulle is eers om te kla. Ek kan sommige mense nie verstaan nie. Die eerste ding as jy by hulle kom, omdat jy's vet. Wat het jy met ander mense se liggaamsbou te? Daai persoon weet hy's vet. En daai persoon probeer ook op hulle manier. Hulle wil graag gewig verloor. Maar hulle wil nie aan mekaar hê mense moet vir hulle remind. Hulle is vet. Dan kom maar weer die ander enetjie, soos ek. Oeh, wat is daar 'n maag? As jy wil nou jy opstaan, dan val jy sommer oor die bed. Jy wil nie hoor mense sê dit is maar nie. Jy hang aan 'n hanger. Dit lyk jou, die klere wat jy aan het is so sakke. Jy wil niks van hy goed hoor nie. Jy weet dat jy sukkel al klaar om jou size te kry in die winkel. Ons weet, ons het 'n preek op. Oh, nee, jy moet vir ons aan mekaar remind. Maar jy kom maar 'n bietjie langer aan met die preek. Sommige mense dink nie voor hulle praat nie. Kyk niks te doen met my preekie. Kyk niks te doen met my vetheid en my maagheid nie. Kyk niks te doen met my klere wat ek. Hoe kom jy aan die rok aan? Ken jy sulke mense? Hy sulke mense ken, sê amen. As hulle in jou huis kom en hulle vir jou sê, oh, moet jou gordyne lê. Ja. Vra jou net 'n R2, dan kan jy nie soos 'n R2 gee wat jy wil vir ons sê. Moet ons gordyne lê. Los ons iemand sê vir my langs my, los my uit, man. Ja, los my uit. Ai, ai. Jy moet konsentreer op jou eie lewe. Die Here sê, jy moet aanstreef. Yes. Om in te gaan. Los die ander mense. Hoe staan jou saak met die Here? Die blinde man sê, hey, julle kan my niks maak nie. Julle sit my net elke dag hier neer. Hy roep harder, Jesus, seun van Dawid, wees my barmhartig. Voordat jy vanaand gaan slaap, sê weer vir die Here. Here, ek gaan nou slaap nou. Yes. Ek gaan met hierdie onbekende nag. Amen. Hallelujah. Glory to God. Oh yes. Daar is net een ware vriend, man. En Jesus is sy naam. Nou kan jy sê hy is jou vriend, maar julle praat nooit nie. Jy staan op toe jy wil. Jy gaan werk toe jy wil. Jy kom terug. Jy sê nie eens dankie nie wanneer jy eet. Jy lyk my dis jy die genade van die Here nodig gehad om jou te bless met hy kos. Jy sê nee, ek het gewerk daarvoor. Ek werk vir my eie geld. Jy kan in 'n oog van sy tyd jou werk net so verloor. En ons weet wat dit is om te werk. Ek gaan nou klaar maak. Ons weet wat dit is om te werk vir mense eie geld. Jy kan vanoggend pyn voor die klok van 12 uur slaap. Hy kom. Op. Vra vir iemand het jy nog geld van jou pyp? Op is hy, op, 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 op. Jy staan nog so in die werk. Om, nee, jy moet nog staan in die werk, dan staan jy nog nie by die werkie. Jy het wakker geskrik, as jy jou phone vat. Milo. Louis Stos. Ja, dis 'n daai. Jou al jou planne, dit gaat net daar. Het jy al gesien al, pastor? Jy het net 'n 5 rand in jou huis, net 'n 5 rand in jou sak. Maar dis happy go lucky. Yes. Maar sodra dit gebeur, daar stres jy. Jy het gister nog gelag, maar daar lag jy nie. En die kinders wil ook op jou sien om iets weg te kry. As jy mens mos by, moet jy mos weer happy wees. En as jy ingestap het by die winkel, almal sien ook sommer jou hele gesig. Maar as jy die pryse eers gekyk. Maar weet jy, as jy die Here aan jou kant het, die Bybel sê die seëninge van die Here maak ryk. Moeitevolle arbeid voeg daar niks by nie. Halleluja, glory to God. Ek kan vir die Here vra, Here, kyk hier, ek pay 100 rand. Kyk hier, hoe moet ek uitgee? 200 rand. Maar Here, vat u nou die 100 rand. Dat trek jy nou net so bietjie. Dat hy net verby die 200 rand kom. Here, laat ek net kan maak. Die broer sê toe hy terugkom, vandat die klaar sy skuld en sy goed betaal het, toe hy by die huis kom en hy gooi die slippies so uit, toe is daar nog 'n paar note oor. Hy kan nie verstaan nie, hy maak die sommetjies met die slippies. Sy geld moet opgewees het. Maar die Here het die geld wat so klein word gered. Waar die Here is, daar is 'n wonderwerk. Hier in Saldanha Bay, toe die broers moet terugry Parel toe, Wellington toe, toe staan die kar klaar op empty. Toe lê hulle hulle hande op die bonnet. Toe sê hulle, Here, vat die sef tot binne Wellington. Toe hulle voor die pastoor se huis kom, wat hulle net moet intrek, nou was 2 ure se ry. 2 ure se ry met 'n empty tank. Gaan we vir ons dat gaan staan langs die pad. Toe hulle net in die kar wil intrek, haar vrek die kar. Toe gaan staan hy sonder petrol. As die Here nie getrou nie. Uit sy danne by, tot by die huis. Waar die Here is, daar is 'n wonderwerk. Die Here sê, bring my blinde man hier. Wat wil jy hê? Moet ek vir jou doen? Hy sê, Here, dat ek kan sien. Halleluja! En die Here sê, sien! En hy open sy oë en niemand hoef hom meer te vat aan die pad van Jericho om te loop nie. Geld was 'n tydelike oplossing, maar die wonderwerk was 'n permanente oplossing. Mag die Here in jou lewe 'n permanente oplossing. Gee die Here prys. Vir jou permanente oplossing. Halleluja! Glory to God! Mama, jy sit hier vanmôre. Niemand werk in jou huis nie. Om geld te leen is tydelik. Maar Here, ons soek 'n permanente werk. Ons is moeg van kesse. As hulle wie ons kontrak het klaar gemaak. Ons soek 'n permanente oplossing. Iemand sê permanent, Here. Ons soek mense wat permanent aangestel moet word. As dit jou kind is, as dit jou neef is, as dit jou oom is, as dit jou tante is, as dit 'n vriend is, 'n vriendin is, ontvang die woord vanoggend in jou lewe permanent. Gee die Here prys vir permanent. Halleluja. Glory to God. Niemand sal weer die blinde man lei nie. En die blinde man is nie meer blind nie. Hy kan nou sien. Halleluja. Sê ek die woorde nie in die regte volgorde nie. Maar ek gaan dit nog steeds sê. Evulekile amaZulu umuntu wabona. Halleluja. Glory to God. Ek sien die hemele geopen. En God jou oë oopmaak. Halleluja. Dan kan jy sien wat jy nog nooit gesien het nie. Halleluja. Halleluja. Dan sien jy vir die eerste keer. Oh, yes. Toe, maar die wyn het baie gehad. Uit my huis uitgevat. As die Here jou oë open, dan sien jy maar die dametjie het daarom baie tyd van my huwelik weggevat. Das net 'n ding van wanneer God jou oë open en die kerk van die Here sê amen. Amen. Hier in die skrifgedeelte. Mfundisi. Hier in die skrifgedeelte sê Saggeus, maar hy wil ook die Here sien. Daar was daar in Wenzelstraat dat ek openlikdienste gestaan het. Dis die mense van Wenzelstraat hier. Het julle my al gesien daar? Openlikdienste staan. Ja. Daar was daar wat ek openlikdienste gehou het in Wenzelstraat. Daar het hierdie man ook daar gestaan. Hy wil ook sien wat daar aangaan. Ek weet nie wat is jou storie nie. Jy kan 'n storie van hom. Glory to God. Ons is hier om vanmôre te sê, wie gaan hemel toe? Wie gaan hel toe nie? Is jy met my? Amen. Want ek het nie die mag nie. En u het nie die mag nie. Glory to God. Ons weet van die boek van die lewe, en as jou naam geskrywe staan in die boek van die lewe, dan gaan jy die ewige lewe beërwe. Maar ek het nog nie die boek gesien nie. En jy het nie die boek gesien nie. Nou hoe weet jy nou wat binne in die boek staan? Don't judge a book by its cover. Ek is hier met 'n suit. Daai man is hier met 'n rainbow se overall. Maar halleluja, sê nie ek is vanmôre heilig en hy is vanmôre die duiwel homself. Don't judge a book by its cover. Moenie my sommer so kyk nie. Sy kyk my verkeerd aan my. Sy kyk my topboots. Sy kyk my overallkie. Sy kyk my stywe doekie. Sy kyk verkeerd, man. Want God kyk nie wat voor oë is nie. Hy kyk na die harte van die mens. My ma sê, ek slaap julle sterkte aan die brand. As die mense vir julle koffie gee, dan vat julle dit. Maar dan moet jy weet, die mense se beeste loop sommer net hier buitekant rond. En daai beeste maak ons kom vlieg. Nou hou ons my ma toe. My ma vat die teelepeltjie. Sy vat die vlieg. Sy sit hom net hier langs haar neer. En sy drink. Die mense moet sien. Ons is nie hoogmoedige mense nie. Ons kom nie agter pragt en praal aan nie. Ons kom agter siele aan. Wat hulle harte vir die Here moet gee. Ja, dan sien ons wat maak mami. Hy hou mami die koffie vas. Dan wys hy hom. Dan sy sien die se kerk, dan drink sy. Brendan, toe ons daar kom, die mure swart van die jellyblikke gesans. Daar is die banke, daar is niks nie. Die mense rol die klippe af van buitekant af. Daar sit hulle, daar sit ons op die klippe. Maar kyk toe Jesus daai huis binnenkom. Rabasaya, Kusayanda. Toe ons weer daar kom. Toe sit banke. Toe sit settees. Al was die karre nog met die draad aan mekaar geslas. Maar toe ons weer daar kom. Nee, daar kan die ander mens maar op die lorry klim. Die brand het nog sy eie karretjie hier aan die gang gekry. Glory to God. Nou, daar kom stop hulle daar met hulle double care bakkies voor die deur. Hulle kom soek net weer vir Oudtshoorn Skeepers en vir Pastor Skeepers en vir Sister Mabel. Kom soek hulle op as Tassa Jolene en Dennis nog hier by die huis. Halleluja. Want hulle woon nou in die stad en hulle woon nou in die dorp in Worcester en hulle woon nou in Makassar. Glory to God. Maar het hier begin op 'n plaashuisie. Hulle is geen nuwers in nie. Maar toe Jesus by hulle verbygaan, iemand sê gaan by my verby, Here. Toe Jesus by hulle verbygaan, toe kom verander hy hulle lewe heeltemal. Halleluja. Ja, die baas is besig om hulle weg te jag. Want hy man is dronk van die oggend tot die aand elke dag. Maar toe Jesus by hom verbygaan, iemand sê gaan by my verby, Here. Oh yes. Toe Jesus by hom verbygaan, kyk hier, toe verander hy man sy lewe. Heeltemal. Laat die baas nou sê, hy roep my pa in. Hy sê, wat het julle gemaak? Hier is al so klomp mense. Wat het julle gemaak aan die man? Die man is nou my beste werker. Hy ry nou die baas se groot bakkies rond. Halleluja, die man het die baas weggejaag het. Want hy was sy drank. Het dit onplesierig gemaak om hom te ken. Ken jy sulke mense? Maar weet jy wanneer Jesus inkom, dan maak hy die verskil. Die Bybel sê Saggeus was 'n tollenaar. Ons ken die saak van die tolhek. As jy daar wil deurry, né? Dan moet jy betaal. Nou Saggeus het 'n stuk grond gehad. En as jy daar wil deurgaan, dan moet jy betaal. As jy daai man sien met die blou overall, dan charge jy hom R100. Maar sy vir hom moet sien, dan moet sien nou uitgevat. Dan sê hy nee, hier kom my R500 daar. Hy charge hom hier. Glory to God. Dit was Saggeus, baie skelm. Ek gaan nie nou vir u sê vra vir een langs in jou wat jy ook 'n skelm is. Los hy een, los hy een. Ek moet nie nou vra nie, moet net nie nou vra. Prys die Here. Laat ons maar ons eie pakkie na die mark toe dra. Maar weet dat die Here kan 'n mens se lewe verander. Gee die Here prys vir lewens wat hy kan verander. Ek Saggeus was deel van die tollenaars en belastinginvorderaars. Glory to God. Amen. Jy moet aan die keiser gee wat die keiser toekom. Ja. Kom hy by jou huis? Amen. Amen. Kyk hier so as jy het maar baie min nie. Kom ons ek gaan vir jou sê die keiser sê jy moet R50 betaal. Maar kom hy by die mense met die Grand, ek het gesien hier is 'n Grand kar hier. Ek weet nie of julle die kar gesien het, so swart Mercedes Benz. Ek kom net maar so dop om te sê mense, maar dis 'n mooi kar. Daarna Saggeus by jou huis kom. En hy sien hy mooi maak daar. Hy sê meneer, R7500. Maar hy kan sê vir jou, hier R7500. Halleluja, glory to God. Hy het baie die mense afgepers. En die mense het almal vir Saggeus aangesien as 'n skelm. En die skrif sê hulle, hy's 'n sondige mens. Maar hy het 'n dag in sy lewe gekry wat hy begeerte kry. Hy wil vir Jesus sien. Ek wens dat iemand hier sit wil ook 'n begeerte kry. Wat kan Jesus doen? Wat kan Jesus doen? Nou gaan jy vir my sê, pastor, die Here kan nou niks meer vir George doen nie. As die mense wat so glo, die Here kan niks meer vir George doen nie. Ek kom om vir jou te sê, die Here kan nog iets moois vir George doen. As daar waar praat jy. Kom ek sê vir u waarvan ek praat. As jy jou hart vir die Here gee, jy gee dit nie verniet nie. As die mense wat hulle hart aan vir die Here gegee het, wy net so, wy net so, wy net so, wy net so, moenie skaam wees as jy die Here dien, moenie skaam wees nie. Moenie skaam wees nie. Die Here dien, moenie skaam wees. Halleluja. Amen. Kyk, jy dien nie die Here verniet nie. Halleluja. Want by die opstandingsdag, daar's 'n opstandingsdag, want ons gaan nie vir ewig in die graf te lê nie. Het jy gesien wat die Bybel sê? Die Bybel sê dat gaan van die laaste dag gaan daar wees wat? Oorloë. Kan jy nou sien hoe baie oorloë is daar op die nuus? Ek kan vir jou sê, die koms van die Here is nader as wat jy dink. Het jy nie nou die dag nog met 'n masker geloop nie? Yes. As iemand vir my gesê het voor die tyd ek gaan met 'n masker loop, dan sê ek, wat so? Hier masker laat dra nie. Ek gaan net so met die mol, wat so nou masker? Ag, julle dit is met die groot mond, toe sê ek by die mol kom, toe sê hulle, stop, by jou masker meneer. Ek kon nie ingaan met die masker opsit. En van tyd is naby. Glory to God. Amen. Hulle sê er gaan aardbewings wees op verskillende plekke. As jy die nuus aansit, as jy nou op Google gaan, gaan jy sien in hierdie kort tydjie van die laaste jaar hoeveel klomp aardbewings daar was reg oor die wêreld. Vra my hier vir Tulbagh se mense, Woestie se mense, Ceres se mense. Hulle het die aardbewing almal gevoel tot binne Durbanville nou die dag. Op verskillende, die koms van die Here is naby. En as George sy saak reg gemaak het met die Here en het reg gelewe met die Here en hy is deel van die wat die Here gaan opwek, dan gaan die Here dit vir hom ook doen. Die krag van die Here. Ek kan enigiets uitdaag. Gaan staan daar by die graf en gaan sê jy gaan nou die dooie mense laat opstaan. Ek sê vir jou, jy gaan vir jare daar staan, daar gaan niks gebeur nie. Maar die dag wanneer Jesus kom, wanneer hy die wolke oopskuur en hy roep na sy kinders, want as hy kom, kom hy haal die wat syne. Waar is die woord? Die wat syne. Kyk hier, as die Here roep na die dooies, oeh, dan staan hulle uit, hulle grafte uit op. Dan sê hulle vir dood, waar is jou angel nou? Doderyk, waar jou oorwinning? Glory to God. Die Here, as George die Here gedien het, gaan die Here nog dit vir hom doen. Hy gaan in die oorwinning uit die graf opstaan saam met al die ander gelowiges en ons gaan die Here in die lug tegemoet. Daai dag toe gaan staan Jesus onder die boom van die sondige mens. Hy stap verby al die kerkmense. Hy was nie by een van die kerkmense se huise nie. Hy gaan in by die sondaar. Hy gaan staan onder sy boom. En hy kyk op sy die Bybel en hy sê: Saggeus, as jy gedink het die Here ken nie jou naam nie, kom ek vanmôre om vir jou te sê die Here ken elke een wat hier sit by die naam. Al het jy nog nie die naam van die Here aangeroep nie, hy ken jou naam. Halleluja. Hy sê: Saggeus, klim af. Saggeus kyk so goed. Hy dink, hoe ken die man vir my? Die Here sê nog voordat jy in jou moeder skoot gevorm was, het ek jou al reeds by jou naam geken. Sê gou dit vir iemand: Die Here ken jou. Ek kom vanoggend om vir die familie te sê, familie, die Here ken jou kind. Die Here ken julle hartseer. Die Here weet wat hier julle gaan. Van begrafnisganger, die Here ken jou behoefte. Die Here weet wat jy kort kom. Om jy af te sluit, die Here ken jou huislike omstandighede. Die Here weet hoe gaan dit in die huis. En die Here weet wat jou begeerte van jou hart is vanmôre. Glory to God. En as jy wil, kan jy jou bekommernisse vir die Here gee vanoggend. Hy sê: leer van my, my juk is sag en my las is lig. Hy sê: kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is. Hy sê: ek kan vir julle rus gee. Wie het al 'n eier in sy lewe gesien? As jy enige iemand wat hulle eier gesien het? Ek kan nie glo die mense het. As jy nou weer sokker uit gaan op jou sê. Vra net die mense hoe so lekker eier. Het jy al gesien 'n stikkende eier? Hy breek sy dop 'n stuk uit. Die geel loop en die wit loop. Wie van julle wat hier sit, kan hy eier weer bymekaar sit? Jy kan hom dokter toe opvat nie. Die dokter kan niks maak aan hy eier nie. Maar weet jy wat? Ons harte is soos hy stikkende eier. Bring dit na Jesus toe. Hy sê as jy in Psalm 147 vers 3 sê ek die Here jou God is die geneeser van gebroke harte en ek verbind hulle wonde. Die Here vat hy stikkende eier net en hy maak hom weer bymekaar. Het jy gehoor die resitasie van die stikkende eier? Hulle sê Humpty Dumpty sat on a wall, but Humpty Dumpty had a great fall. All the king's horses and all the king's mighty men couldn't put Humpty Dumpty, hy stikkende eier, back together again. Maar bring hom vir Jesus. Bring hy stikkende lewe vir Jesus. Hulle sê daar is 'n lap wat 'n tailor nie kan sny nie. Maar hy, en sy naam is wat? 'n Dronklap. Maar bring hy dronklap na Jesus toe. Daar sny hom netjies en hy maak hom aan mekaar. George, as jy aan die Here behoort het, gaan die Here jou weer by die opstandingsdag weer Hulle rus van hulle arbeid en hulle werke volg met hulle tot op daardie dag wanneer die stem van die Seun van die mens sal klink soos die basuin en die dooies uit die grafte onverganklik opgewek gaan word. Die Here het gegee. Hoeveel jaar? 69 jaar het die Here gegee. Kan ek jou die geheim vertel? Wanneer verjaar hy? Mei jou verjaardag. Glory to God. Amen. Hy het sy 70ste jaar net gehaal. Want hy leef, dit was nou sy 70ste jaar. Yes. Maar sodra jy 69 bereik het, dan is jou 69 vol. Dan begin jy met jou 70ste jaar. Dan lewe jy nou in jou 70ste jaar. Jy het 69 jaar klaar gelewe. Hy is agter die rug. Jy is nou in jou 70ste jaar. En die Here sê die dae van die mens sal wees 70. En as hy baie sterk is, 80. En daarna is dit net genadejaar. George het sy 70ste jaar net gaan haal. Hy het sy paar tree begin gee in sy 70ste jaar. So sy lewe was eindelik vol. Glory to God. Gee die Here prys vir George. Sal ons hom nog verlange wou gehad het? Ja. Maar die Here het anders te besluit. En ons gee vir die Here eer vir die lewe van George. En ons sê baie dankie Here vir die jare wat U hom vir ons gegee het. Here, U het gegee, maar Here, U het weer geneem. Maar op die opstandingsdag van die Here, wat die Here gegee en geneem het, bring hy weer alles bymekaar. Gee die Here prys vir bymekaar. Mag God die woord seën wat die harte verloor en mag die Here aan die familie vertroosting bring. Vader, hier sit die familie, hier sit die vriende, hier sit die kennisse. Wees met hulle, omvou hulle met u liefde. Vertroos hulle harte in Jesus naam. Amen. Gee die Here prys. Weet jy, Paulus sê, verbly jou altyd in die Here. Ek herhaal, verbly jou in die Here. En selfs in die dood kan ons ons ook verbly in die Here. En ek het mense gesien lag hier vanoggend, wat by die huis gehuil het. Want dis wat die woord doen. Die woord van die Here, jy kan huil, jy kan lag, jy kan glimlag, jy kan ernstig wees. Want die woord van die Here is nie afhanklik van die omstandighede rondom nie. Ek kan niks in my hand hê, ek kan niks in my rekening hê nie. Maar ek gaan nog steeds 'n glimlag hê. Glory. Ek het op my pa, April maand aan die dood afgestaan en begrawe. Glory to God. Ons het gehuil, maar ons het ook gelag. Want ons weet Daddy was aan die ander kant. So as ons gelag het vanoggend, is ons nie ongevoelig teenoor die bedroefde familie nie. Maar ons wil vanmôre vir julle sê, my suster, ons gaan nie ophou om vir julle te bid nie. Want ons weet en verstaan vanoggend, die pyn is nie net wat jy kan afsit en dan sit jy weer daar nie. Hy gaan jou nog baie dae so gryp oor die bos, dan kom hy vermisting. Soos nog iets, as jy jou weer kom kry, dan rol jou trane sommer net so oor jou wange, want dan is die vermisting groot. Maar ons gaan vir u Here bid. Glory to God. Halleluja. Ons roep onmiddellik vorentoe vir Paul Dondolo, wat vir ons die bedanking gaan behartig. Amen. Vanmôre gaan ek jammer dat ek so lekker in die dag is. Ek wil vanmôre elke pastoor, elke diaken, elke evangelis, moederleier, jeug, Sondagskool, met die mooi naam van ons koning Jesus. Hy is my broer George. Hy leef vandag hier. Jy weet, ek het in die Kaap gewerk. Ek het maar af en toe huis toe gekom. Hy was nie op 'n manier 'n slegte man nie. Hy was lief vir ons gewees. Hy het altyd gepraat, sy sê altyd gesê, sy naam is Zorro. Maar prys die naam van die Here. Maak hom vandag dankbaar en bly. Maar kom God het hom kom haal van daardie Pyn af. Verstaan? Weet ons is maklik om iets te sê. Verstaan? Maar dan kan ons nie daai kwaal wegvat. God is die enigste persoon wat daai kwaal kan wegvat. Weet ek het nie baie iets te sê nie. Weet om iets te sê van hom vanmôre nie. Maar ek is dankbaar, bly vir die Here, vir elke persoon, vriende van hom wat saam nog gebid het, Rodekwal. Sê ek baie dankie vir hulle ondersteuning vanmôre. Weet vir my, ek wil nie iets baie sê, want vir my is dit vanmôre te seer om iets te sê, maar die een kant van my hart sê ek dankie Here dat jy my vandag hier is. Vir elke suster my familie. Ek het vandag twee susters. Ons het vandag twee susters omdat jy anders kom uit. Dit vir my is dit dank seer. Ek sê dankie vir my familie wat hier Transkei gekom. Weet ek het so benoud gehad. Benoud gehad. Ek het vir baie dae nie geslaap nie. Dan lê ek wakker, dan drink ek 10 koppies tee uit, maar dan kom ek kan nie slaap. Die dag wat hy sterf, op 'n Sondag, wat hy hospitaal toe gaan. Weet al die pad in. Dis kom pastoor. Sorry, ek kom met asem. Halleluja. En ek kom lees die hande op hom. Jesus. Hy vat 'n gebed en hy bid vir hom. Oh yes. Toe ek weet, die maandag, maar ek is so pas 9, die arme suster vir my, die sê vir my, hy is oorlede. Hy is oorlede. Ek, my laaste woord op hom is waar as Here wie was, ons sê dankie vir die Here met die Here. Weet jy, na tyd kom die pastoor weer. Hy kom na my toe sê, wie wat, ons bly almal in die pad. Pastoor daar, so, daar sit sy vrou. Hy het 'n hart. Hy kom na my toe sê, wie wat, ons moet 'n waakroudiens hou hier in die pad, dat die mense kan sien die is op sterfte pad. Hy sê alles is 3 op 2, maar hy gaan mekaar, hy gaan dit doen vir my. Prys die naam van die Here. Ek sê ek ben dankbaar en bly vanmôre, dis die enigste persoon wat vanmôre hier daar kom kyk die pad het. Ek die hoe ek jammer vir hulle op omdat hulle gesleer staan vanoggend, vanoggend gesleer staan. Dat ons daar so besig gewees is, kan nie gemaak word. Maar ek sê dankie vir my familie wat ek laat kyk en daar altyd. Ek ooms, ek baie dankie vir dat hulle my kom help, op dit vir my was dit seer vir my, maar ook op ek as aan hier. Ek kan nie op hulle staat maak, hulle is vrou mens. Hulle is seer, wat bitterlik seer vir my in hartseer. Ek sê dankie vir dit, ja, ek het vanmôre kom, ek kom het vanmôre seer. Dankie vir dat jy daar staan. Dankie vir Paul. Ook sy gedeelte gedoen is soos die familie versoek het. As u uitgelaat is en u naam was nie genoem nie, u voel u moet ook vir die koffie wat u bedien het, vir die mense, u moet gebedank geword het, wil ons vanmôre vir u sê, ons gaan nie vir u nou bedank nie. Eendag wanneer die Here kom, gaan jy jou dankie kry. Amen. Amen. Glory to God. Ons moet nie altyd dinge doen net om gebedank te word nie. Maar ons moet dinge doen uit ons hart uit. Michelle het my geroep vanoggend. Want jy het uit jou hart uit het jy vanoggend gepraat. Glory to God. En ek, wanneer iemand uit sy hart uit praat, dan roer dit my, want dit beteken iets. Oh, yes. Dan sê baie mense dat ons mooi goedjies by mekaar sit en net om mooi te klink en kwaai te klink, maar dit gaan nie daaroor nie. Wat u vir u broer gedoen het, my suster. Glory to God. Mag die Here nie vir u vergeet nie. En mag die Here aan u, die kinders, die kleinkinders, die nageslag, mag die Here aan u baie goed doen. Halleluja. Glory to God. Prys die Here. Pastor, u het kragtig bedien by die huis. Oor Lazarus en Martha en Maria. En die opstandingskrag van die Here. Dankie vir u kostelike woord. Die waar is, ons is deur hier by die kerk, ons gaan afbeweeg na die graf toe. Amen. Glory to God. Daar's van die mense wat net agter die linksbaar gaan staan. Amen. Want is net, jy kan maar tel. Dis net 30 tree. Nou iemand tel soos ek gaan, hè, dat ek hoor daar. Dis baie, baie naby. Amen. Glory to God. Die Here seën. Kan die draers vir ons na vore kom? Kan die draers vir ons na vore kom vanoggend? Amen. Amen. Glory to God. Halleluja. Ons het weer weer 6 draers nodig. Amen. Ons het weer 6 draers nodig. 1, 2, 3, 4. Nog besig met die diens nog. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ons is vol. Nee, hy is lief as ek nou. Ons gaan Ja. Ons gaan vir die draers vra om net agter die kus te stap. Wanneer ons uitstap, agter die kus te stap, moet ons die kus tot by die deur. Ons op nou klaar maak, nog klaar by die deur, of gaan ons begrafplaas toe. Een van voor, een van agter, net dat ons kom by die deur, die draers die kus uit. En dan sal die draers allemaal hulle plekke inneem en dan dra ons tot by die deur. Amen. Ons gaan nie nou afsluit met gebed nie. Ons gaan ook nie nou die seën uitspreek nie. Ons het nog 'n diens wat ons gaan doen met die gat, dan gaan ons dit daar doen. Amen. Ja, ek weet nie so diens doen. Ek vra vir die pastore wat hier is. Safari ke diens doen so. Oké. Family, ons staan net saam saam. Good George. Kule ndawo besithi sizolinda kuyo sigqibile ngoku. Lixesha lokuthi ke ngoku uhambe sikuthathe usekule lomkhulu apho ke ngoku uyawuhlale khona. Mama, asizanga nani ukuze emhlabeni kusekuseni uba singaphumi nako. KwanguYehova onikayo, kwanguYehova othabathileyo, igama likaYehova malidunyiswe. Nandikuvuka ndikubomi, lowo ukholwayo kum nokuba efile udla ubomi, nalowo sekusidla ubomi ekholwa kum akasayi kuze afe. Ndiyayazi uba umkhulu wam uhleli, nokuba wothi ekupheleni emi phezu komhlaba. Laxesha ikweni emveni kwentlonzo yam sekubhujiswe umzimba lo, uthi nonke enyameni yam ndimbone uThixo, amehlo wam akumkhangela ingenguye umbi. Asizanga nanto ukuze emhlabeni, kusekufeni uba singaphumi nanto. Kanjalo nguYehova onikayo, nguYehova othabathileyo, igama likaYehova malidunyiswe. Asizanga nanto ukuze emhlabeni, kusekufeni uba singaphumi nanto. Yehova ebenika, nguYehova othabathileyo, igama likaYehova malidunyiswe. Ndeva ilizwi livele emazulwini lisithi kum, bhala Johane uthi banoyona abafele enkosini, ewe utsho umoya, baphumle phezu kwemisebenzi yabo. Nandikuvuka ndikuboni, lowo okholwayo kum nokuba ifile odla ubomi, nosukuba isidla ubomi ekholwa kum akasayi kuze afe. Ndiyayazi umhlaba wam uhleli, nokuba usuke ekupheleni eme phezu komhlaba. Naxesha ikweni emveni kwentlonzo sekubhujiswe umzimba lo, ndothi noko enyameni yam ndimbone uThixo, amehlo wam akumkhangela ingenguye umbi. Amen. Baie dankie, pastor. Die familie wat saam met my gery het, kan net weer. Kan ons van die sterk manne vra? Ses. Ses sterk manne. Ons net daar so waar wat die kind begin. Ons net daar staan asseblief dat julle ons daai laaste stukkie kan dra op hierdie voor die kind staan. Ses sterk manne. En dan kan ons. Maar as jy sterk man, presies so 'n kan dra tot daar. Sabelo, meza nekhaya. Wami, wathi ngowami. Ses draers. Kyk ons naar binne. Hayi, hayi, hayi. Kaloku kaloku kuziwe. Tumnike yonke le. Tumnike yonke le. En die laaste twee. Nog een, nog een. Een draer. Tot benye. Tot benye phambili, zama. Tot benye. Ons lag maar op. Mna ndikuvuka ndibubomi. Lowo ukholwayo kum nokuba efile udla ubomi, nokuba esidla ubomi ekholwa kum akasayi kuze afe. Ndiyazi uba umhlawuleli wam uhleli. Nokuba wothi ekupheleni eme phezu komhlaba. Naxesha ikweli emveni kwentlonza le sekubhutse umzimba loo nto noko enyameni yam ndimbone uThixo namehlo abakumkhangele unguye umbi. Asizanga nanto ukuze emhlabeni kusekuhleni uba singaphumi nanto. NguYehova unikayo, nguYehova othabathileyo. Igama likaYehova malidunyiswe. Ndeva ilizwi livela emazulwini sithi kumbhala Johani uthi banoyola abafa bafele enkosini, ewe utsho umoya, baphumle phezu kwemisebenzi yabo. Naxa sikwele emveni kwentlonza yam sokubhutse umzimba lo ndothi noko enyameni yam ndimbone uThixo endinakumbona ngokwam namehlo am akumkhangela ingenguye umbi. Asizanga nanto ukuze emhlabeni kusekuhleni uba singaphumi nanto. Yehova unika, nguYehova othabethileyo. Igama likaYehova malidunyiswe. Nandikuvuka ndibubomi. Lowo ukholwayo kum nokuba efile udla ubomi, nokusukuba esidla ubomi ekholwa kum akasayi kuze afe. Ndiyazi uba umkhululi wam uhleli. Nokuba wothi ekupheleni eme phezu komhlaba. Naxa sikweni emveni kentlonza yam sekubhujiswe umzimba loo ndothi noko enyameni yam ndimbone uThixo amehlo am akumkhangela unguye ombi. Asizanga nanto ukuze emhlabeni kusekuhleni uba singaphumi nanto. UYehova ebenika, nguYehova othabathileyo. Igama likaYehova malidunyiswe. Ndeva izwi livela emazulwini lisithi kumbhala Johane uthi banoyola abafa bafele enkosini, ewe utsho umoya, baphumle phezu kwemisebenzi yabo. Amen. Geliefde kinders van die Here. Ons het die laaste tree aan wat George gegee hier op die aarde. Ons kan nie met sy oorskot verder gaan as dit nie. Ons wil nie van die familie sê wat julle vir hom gedoen het. Oor die jare, hoe klein ook al. Julle het dit goed gedoen. Kom ons vergeet die slegte. Ons konsentreer op die goeie. Almal wat ons hier staan, almal soos wat ons hier staan, ons het slegte maniere. Maar almal wat hier staan, het ook goeie maniere. Raak aan ons. Enige een kan onbeskof raak. Maar ons kan ook mooi praat met mekaar. Amen. Maar moet nie dat ons mekaar onnodiglik afskryf nie. Amen. Amen. Moenie dat ons mekaar onnodiglik verstoot nie. Die Bybel sê verdra mekaar, Kolossense 3 vers 13. Verdra mekaar en vergewe mekaar wanneer die een teen die ander een 'n klag het. Amen. Amen. Glory to God. Amen. Ons gaan nie weer preekie. Sê vir iemand, hy man het klaar gepreek in die kerk. Amen. Ons is hier vir die te aarde bestelling. Glory to God. 1 Korintiërs hoofstuk 15 sê daar word gesaai. Nou ek weet nie of u al in u lewe gesaai het nie. Ek glo so hier's baie manne wat hier staan wat al en vroue ook. Hier's tuinmakers, ek kan sommer sien hierso. Nou 'n saadkorreltjie as jy hom in jou hand het. En hierdie blom. Daai saadkorrel lyk glad nie naaste by die. Hy is net so 'n ou korreltjie soos die. Nou wie sal kan dink uit 'n korrel, so 'n korreltjie wat lyk daar niks, gaan so 'n pragtige blom kom. Hæ? Die Bybel sê daar word gesaai. 1 Korintiërs 15 in verganklikheid. Dis 'n verganklike liggaam. U het ook vanoggend 'n verganklike liggaam. Jy kan mos kyk net vir jouself in die spieël as jy nou eerlik is. Toe jy so 16 was, lyk hy vel nog glad net. Kyk maar jou foto's teen nou. Jy kan sien, die vel is nie meer so glad soos hy gelyk het nie. Ons man het nie nodig gehad om te skeer nie, ons moet nou gaan skeer. Want ons raak ouer. Want ons het 'n verganklike liggaam. My oom, in die jonger dae, het hy swaar dae gehad. Nou staan hier 'n amandelboom in bloei, sê die Bybel. Hy het grys geword. Nou wat sê die skrif van die grysheid? Met die grysheid kom wysheid. Amen. Ons het 'n verganklike liggaam. Hy is op tyd is hy gesond. Maar omdat hy verganklik is, kom die siektes en kom die kwale. Ons wil hulle nie hê nie, maar hulle kom met spoed na ons toe. As almal van ons, die groot manne wat hier staan, hulle sal nou nog op die rugbyveld 'n game wil gedobbel het, nog sokker wil gespeel het, nog rugby wil gespeel het, cricket wil gespeel het, maar gaan vat hy kans nou. Jy het net so 1 minuut as jy. Want ons is nie meer wat ons was nie. Want is 'n verganklike liggaam. Daar word gesaai in verganklikheid, maar daar gaan eendag opgewek word in onverganklikheid. 'n Sterflike liggaam word gesaai, maar 'n onsterflike liggaam gaan opgewek word. 'n Aardse liggaam word gesaai, maar 'n hemelse liggaam gaan opgewek word. Gee die Here prys vir jou hemelse liggaam. Die Bybel sê by daai hemelse liggaam sal die dood nooit weer kan kom nie. Daai vel gaan vir ewig glad by. Jy gaan daai make-up wat jy nou so aansit, gaan jy nooit weer by daai liggaam hoef jy nie make-up op te sit nie. Daar niks lipstick nie, niks earrings aan nie. Glory to God, jy gaan ook nie weer op pryk op jou hare blou nie. Kyk jy daai hare wat jy gaan so maak. Hy gaan vir dae so gaan. Glory to God, want is 'n hemelse liggaam wat jy gaan kry. Daar gaan nie meer pyn wees nie. Daar gaan nie meer trane wees nie. Daar gaan nie meer bekommernis wees nie. Ons gaan vir ewig wees saam met Jesus, vir ewig en vir altyd. Glory to God, naarmate dat die Here behaag het om die mens te vorm uit die stof van die aarde, het God ook besluit dat die mens tot die stof sal terugkeer. Oom George of George keer vandag weer terug na die stof van die aarde waaruit hy geformeer is. Glory to God. Vir pastor? Pastor. Pastor. Yes. Stof tot stof. As tot as. Tot op daardie dag wanneer die dooies onverganklik opgewek gaan word. Waar daar gevra gaan word, dood, waar is jou angel? En doderyk, waar is jou oorwinning? Ek vra vir die susters, die naaste familie om net so vir my rondom die kus stelling te kom inneem. Lang kos, né? Julle moet net mooi vas staan, mooi vas staan. Hierdie kant kan nie kom. Staan stewig, staan stewig. Kan nog hier kant nie. Op die wolke van die hemel sal ons Jesus weer ontmoet. Steek die blommetjie uit en dan sit jy, hou jy hand so op die kus. Hou jy hand so op die kus. Weer ontmoet, sal ons Jesus weer ontmoet. Op die wolke van die hemel sal ons Jesus weer ontmoet. Weer ontmoet, weer ontmoet, sal ons Jesus weer ontmoet. Op die wolke van die hemel sal ons Jesus weer ontmoet. Sal ons Jesus weer ontmoet. Op die wolke van die hemel sal ons Jesus weer ontmoet. Die krans bo op die graf. Sal ons Jesus weer ontmoet. Op die wolke van die hemel sal ons Jesus weer ontmoet. Waar hy lei, daar sal ek heen gaan. Waar hy lei, waar hy lei, daar sal ek heen gaan. Waar hy lei, waar hy lei, daar sal ek heen gaan. Ek gaan met hom, ek gaan met hom, met hom, met hom deur die weg, deur die weg. Somtyds lei hy, somtyds lei hy deur die beproewing. Hy my deur die beproewing. Somtyds lei hy my deur die beproewing. Somtyds lei hy my deur die beproewing. Ek gaan met hom, met hom deur die weg. Waar hy lei, waar hy lei, daar sal ek heen gaan. Waar hy lei, waar hy lei, daar sal ek heen gaan. Waar die Here lei, waar hy lei, daar sal ek heen gaan. Ek gaan met hom, deur die weg. Ek gaan met hom, ek gaan met hom, deur die weg. Ek gaan met hom, deur die weg. David sê, die Here is my herder en niks sal my ontbreek nie. Hy laat my neerlê in groen weivelde na waters waar rus is, lei my heen. Hy verkoop my siel, hy lei my in die spore van geregtigheid om sy naams onwil. Hy sê, al gaan ek oor deur 'n dal van doodskade wee, ek sal geen onheil vrees nie. Hy sê, want U is met my in die stok en U staf die vertroos my. Hy sê, maak my hoof vet met olie, my beker loop oor, net goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe, en ek wil in die huis van die Here bly tot en met lente van dae. Lig U hande na die hemel toe en ontvang die biddende seën van die Here. Die Here behoed, die Here bewaar, die Here beskerm ons. Die Here laat sy aangesig oor ons skyn en gee ons vrede. Al wil U vyeboom nie bot nie en daar is aan die wingerde in die kraal nie, nogtans sal ons jubel en juig in die God van my heil. Sê agter my aan, ek is die geseënde van die Here. Amen. En amen. Glory to God. Ons het die strooiblomme hier. En ons gaan aan die familie die geleentheid gee. Moenie u geel blommetjie ingooi nie, dit wil die familie bo op die graf sit. Ons gaan aan die familie die geleentheid gee om die strooiblomme te strooi. Prys Jesus. Boete. Weg, is. Goeie klip hier. Goeie klip. Ons gaan nou eers aan die ons geleentheid gee om net gou die apparaat te verwyder. Die geleentheid gee om die apparaat te verwyder. En ons vra vir alle manne wat hier is om tog te help sodat ons net die graf kan toegooi. Ons het aan die einde gekom aan die diens van George Dololo en vir elkeen wat ingeskakel was by die live. Die Here seën u ryklik en mag die Here ook u wonde vertroos en mag die Here u versterk. In die familie, as u weer na hierdie video kyk, mag die Here u seën en u rus en vrede gee. Amen.